Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. Ek hoop julle het elkeen 'n baie baie lekker naweek gehad, dat julle kon goed uitrus en dat julle reg is om hierdie nuwe dag en week te betree. Nou ja, kom ons begin hierdie week op die regte manier en ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie week saam met my boetie en sussie te kan betree. Vader, baie baie dankie dat U vir ons met 'n naweek geskenk het, Here. Dankie dat ons kon rus inkry. Dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie, liewe Here, dat U hand elke oomblik oor ons is. Vir al die seëninge en al die voorsiening deur die naweek, loof en prys ons U. Vader, ek bid vir hierdie dag wat voorlê. Mag elke boetie en sussie gevul wees met krag, liewe Here, om alles te kan doen wat hulle moet doen. Mag hulle gevul wees met wysheid, liewe Here, om die regte besluite en keuses te maak in dit wat voorlê. Vader, ek bid ook vir positiwiteit deur hierdie dag. Ek bid, liewe Here, om elkeen te vul met die autoriteit van Jesus Christus, om nie terug te staan vir enige iets wat die vyand voor hulle neerlê nie. Ek bid in Jesus naam dat hulle sal, liewe Here, deurdruk, deursettingsvermoë, uithou vermoë, wat ook al oor hulle pad kom, want in Jesus Christus is hulle meer as oorwinnaars en is ons tot alles in staat, want U gee ons die krag. Vader, ek bid vir die week wat voorlê. Mag elkeen se week suksesvol wees. Mag elkeen 'n voorspoedige week hê. Ek bid vir U goedheid en guns om oor elkeen te wees deur hierdie week. Asseblief, liewe Here. Mag ons in alles wat ons gaan doen en sê hierdie week U kan verheerlik. Vader, ek bid vir elkeen wat hierdie week verjaar. Mag elkeen se dag gevul wees met net die mooiste. Ek bid dat elkeen se dag spesiaal gemaak sal word. Liewe Here, ek bid dat mense se mindset sal verander, dat dit nie net nog 'n dag is nie, maar dit is 'n dag, liewe Here, waar hulle gebore is. Dit is 'n dag wat U vir hulle geskenk het, liewe Here, om hulle lewe te begin. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed en vir sukses in die nuwe lewensjaar wat voorlê. Mag hulle net U goedheid en guns ervaar en ek bid, liewe Here, dat U hand van genade oor elkeen sal wees. Vir elke huwelikherdenking wat gevier word, Here, bid ek in Jesus naam dat hierdie mense se liefde vir mekaar net sterker en sterker sal word. Ek bid, liewe Here, dat hulle ook van krag tot krag sal gaan in hulle huwelik, dat hulle huwelik 'n goddelike huwelik sal wees, liewe Here, waar U die middelpunt sal wees van hulle huwelik, waar U die rots is waarop hulle huwelik gebou is. Mag daar net mooiheid en reinheid wees in elkeen se huwelik. En Vader, wat daar ook al is wat veroorsaak dat hulle meningsverskille het, bid ek, Here, dat dit uitgesorteer kan word met godly love in Jesus Christus naam. Met maturity wat deur Jesus Christus gelei word. Asseblief, Here. Vader, skenk asseblief vanaand vir elke boetie en sussie met 'n soete nagrus. Ek bid dat elke boetie en sussie goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en dan weer verfris en versterk môre sal opstaan om die dag te betree. Ek bid vir kalmte en rustigheid tydens elkeen se slaap in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sussie deur hierdie dag. Hou vir hulle veilig deur die week en ek bid die hand van bewaking oor elke een vanaand. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie baie lekker dag hê. Kyk mooi na julleself en onthou, Jesus het julle so lief. Totsiens almal. Bye bye.